For taking the time to gather with us this afternoon for Jacobus Coenrad Malan's memorial service. This is a sad occasion, but we should not be here to mourn the loss of a good man, a loving husband, caring father, and a true friend. We are here to celebrate a life well lived to the fullest in so many ways, and shared with us, and many who are not able to be here today. He may have been christened Jacobus, but to us he was JC, Jack, Koos, Koosie, Skipper, Oom Koos, or just simply Oompie. And of course, the two best names any man can hope to be called, Pa and Oupa. Oompie loved celebrating family, and he always made sure we gathered regularly as family. And to Oompie, family was not just those of us bound by blood or brought together by marriage. Family included friends and colleagues. And so we are gathered one more time for Oompie. He will be missed, but never forgotten. I also wish to take this opportunity to thank James Fourie for making the trip to be with us today to deliver the eulogy. If I can also just ask you to check that your cell phones are switched off, please, or on silent. And then we will begin the service with the singing of the first hymn. Thank you. Goeiemiddag ook van my kant af. Ek is Barbara Marie en predikant hierso en dit is vir my groot voorreg alhoewel ek nie vir oom JC geken het nie, maar om hom vandag saam met julle te kan vier. Uit die stories wat ek gehoor het so om die eetkamertafel en die stories wat aan die Sunny en haar dogter en ook wat noem mense? Ja, Charlotte, né? Chantel ook met my gedeel het. Ek moet nou ook sê, het amper soos 'n dogter, want sy, ja, julle is so 'n regte familie en dit is 'n voorreg om vandag saam met julle te kan vier. En nog voordat ek geweet het, ons gaan hierdie lied sing en eintlik hoe mooi dit gaan aanpas by Psalm 139, toe ons nou sing, toe dink ek, joh, is eintlik mooi hoe die Here werk, want toe ek die stories hoor, van oom JC en ook die familie en vriende en sy kollegas. Toe het hierdie psalm absoluut net by my opgekom. So ek wil dit graag met julle deel. Ek gaan dit vir julle lees en as jy wil, maak sommer jou oë toe en luister daarna. Dit is 'n baie besonderse psalm wat Dawid geskryf het.
En hy skryf, van praat hy met die Here en hy sê, Here, U sien dwars deur my, U ken my, of ek sit en of ek opstaan, U weet dit. U ken my gedagtes nog voordat hulle by my opkom. Of ek reis en of ek oorbly, U bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of U, Here, weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om die Gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan U teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel? Is U daar? Gaan lê ek in die doderyk? Is U ook daar? Vlieg ek na die ooste? Of gaan woon ek in die verre weste? Ook daar lei U hand my. Hou U regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom om in nag te verander. Maar vir U is self die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos lig. U het my gevorm, my aan mekaar geweef in die skoot van my moeder. Ek wil U loof, want U het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat U gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been van my was vir U verborge toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie. Toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in U boek opgeskrywe, nog voordat ek gebore is. Hoe wonderlik is U gedagtes vir my, o God. Hoe magtig hulle almal. As ek hulle sou wou opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met U te doen hê. Hierdie is vir my so 'n mooi psalm, want dit vertel vir my ook iets van oom JC se lewe. Ons elkeen sin, maar veral syne. So toe ek die stories hoor van sy werk en hoe baie hy gereis het, waarheen hy oral getravel het, die lande waar hy was, dit waarmee hy besig was en dat hy altyd besig was, nee, hy is nie iemand gewees wat sommer stil gesit het nie. Toe op 70 geleer duik, het hulle vir my, 70 geleer duik en hoe hy net met mense omgegaan het en hoe hy lief was vir die lewe en sy eie menslikheid kon geniet het en uitleef. Dan vertel dit vir my hierdie storie. 'n Storie wat Dawid oor geskryf het en eintlik 'n lied van geskryf het. En dan klink dit vir my, hierdie was ook die lied van sy lewe. Dat waar ook al gereis het, het hy geweet, maar die Here gaan saam met hom. Die Here het dit eintlik reeds bepaal. En die Here is die een, die regterhand van God, is een wat hom vashou. En ons lees ook so mooi in Spreuke, dat wysheid begin met die dien van die Here. En ek het gehoor ook dat die familie het geniet om na oompie toe te kom, vir raad en met hom kom gesels, om te vra en perspektief te kry oor goed. En dan klink dit vir my, asof hy 'n man was wat lief was vir God, en lief is vir God steeds. En dat hy sy lewe kon leef met die wete dat God gaan hom vooruit, en God is ook by hom, en God rig sy lewe en sy stappe. En so het die familie ook vir my gesê, dan gewoonlik as ons so sit en gesels oor 'n gedenkdiens en hoe dit moet lyk, dan vra ek vir 'n gedeelte wat vir die familie of vir die persoon baie spesiaal was. En hulle sê toe vir my 1 Korintiërs 13. 1 Korintiërs 13 was vir hom baie spesiaal geweest. So ek lees dit graag vir ons, ek lees so dele van 1 Korintiërs 13. En dit is 'n baie bekende gedeelte, maar 'n pragtige gedeelte. Dit gaan oor die liefde. En ons lees alles hierin wat die liefde is en wat dit ook nie is nie. So die liefde is geduldig. Die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie en nie grootpraterig nie. Dis nie verwaand nie, dit handel nie onwelvoeglik nie en soek nie sy eie belang nie. Dis nie lig geraak nie en hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles en verdra alles. Die liefde vergaan nooit nie. Maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe van ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou.
en die van kennis sal uitgedien raak. Want ons ken maar net gedeeltelik en ons profeteer maar net gedeeltelik. Maar wanneer die volledige kom, sal dit wat gedeeltelik is, uitgedien wees. Nou kyk ons net in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos wat dit werklik is. En hierdie eendag praat van in die ewigheid, by God. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop en liefde bly in al hierdie drie, die grootste hiervan is die liefde. En dit is my besonder dat hierdie vir hom sy gedeelte is, en ek vertel vir my man, wat ook Anthony is, ek vertel, maar nie daai Anthony, ons is nie getroud, 'n ander Anthony, so, wat ook Engels praat, maar Anthony, ek vertel vir hom, hierdie was oom JC se gunsteling gedeelte, en Anthony sê toe vir my, weet jy hoe spesiaal is dit? En ek sê vir hom, ja, en hy sê vir my, nee, hy sê vir my, weet jy hoe spesiaal is dit, want dit vertel 'n storie van wie hy is, en wie hy was. Hoe hy gekies het om sy lewe te leef, want ons glo dat die woord van God help ons om in die lig te leef, om God te ken en om ons lewens volgens sy wil in te rig. En hy sê, as hierdie sy gunsteling gedeelte is, beteken dit dat dit is waar volgens hy sy lewe ingerig het. Dit beteken dat alles wat hy gedoen het, het hy ingespan om volgens 1 Korintiërs 13 te leef. Dat die manier hoe hy gekies het om te leef is volgens 1 Korintiërs 13. En ons het hierdie lewe om voor te berei vir die ewigheid. Ons weet hierdie is nie dit nie. Ons weet ook die dood is nie die einde nie. Jesus het dit vir ons kom wys toe hy opgestaan het uit die dood uit en gesê het, maar dit is ook vir julle bestem. Ons weet sonde en dood het nie die laaste sê nie, maar hy staan op en dan sê hy gaan om vir ons plek gereed te maak. So ons weet hierdie lewe is 'n voorbereiding vir dit wat in die ewigheid saam met God en in sy teenwoordigheid gebeur. So ons weet die dood is eintlik nie 'n punt nie, dis 'n komma in die ewigheid saam met God in. En hoe mooi is dit? Dis vir my so mooi dat hy iemand is wat sy lewe ingerig het volgens 1 Korintiërs 13. Daar's baie gedeeltes wat vir hom kon spesiaal wees in die Bybel, of baie stories of karakters. Maar hy kies die liefde. En dit is die voorbereiding eintlik vir in die ewigheid in. En 1 Korintiërs 13 skep vir ons 'n prentjie van wat liefde was en eintlik wat liefde is. Skep vir ons 'n prentjie van hoe liefde lyk en eintlik 'n maatstaf waar volgens ons lewens kan inrig. So as ons onsself teen enigiets wil meet en moet meet. Die Jesus sê eintlik moenie dit doen nie. As jy dit wil doen, kies die liefde. Kies die weg van liefde. So liefde is eintlik die enigste maatstaf. En Paulus skryf en dan skryf hy hierdie gedeelte oor die liefde om ons eintlik te herinner dat jy kan besig wees met mooi goeders. Jy kan wonderlike gawes hê. Jy kan baie goed vir die Here doen, jy kan wonderlike goed in die gemeenskap doen, jy kan 'n fantastiese lewe lei, maar as dit nie gegrond is in liefde nie, as dit nie uit liefde uitkom nie, dan is dit vir niks. Dan kom dit tot niks. Liefde is die enigste ding wat bly. En Paulus skryf ook aan sê, kyk, ons weet nie nou eers alles nie. Dis soos om in 'n dowwe spieël te kyk, ons kan nie mooi sien nie. Maar ons weet eendag wanneer ons by God is, sal ons ten volle alles ken, soos wat God, mooi is dit, dat God, soos God ons ten volle ken. Dit gaan weer terug na Psalm 139, dat God ken ons van die begin af. Hy ken ons steeds. En ons weet dat oom JC dit nou beleef. By die Vader beleef hy. En dan sien hy nou 'n duidelike prentjie. Maar selfs in hierdie gedeelte en waar ons is in die deel van die lewe, voordat ons oorgaan na ewigheid toe, terwyl ons nie weet nie, herinner hierdie gedeelte ons. Ons weet nie alles nie. So wees ten minste net lief. Wees net lief vir mekaar. Tweede ding waarin 1 Korintiërs 13 my herinner dat hierdie gedeelte wat gaan oor liefde, dis nie die goed wat genoem word, dis nie goed wat lekker is nie.
Geduldig voel nie lekker nie. Ek weet nie vir wie geduldig lekker voel nie, maar mense het gewoonlik geduld nodig wanneer jy ongeduldig is, wanneer jy haastig is, wanneer iemand jou irriteer, dan het jy geduld nodig. Wanneer het jy vriendelikheid nodig? Ek wil amper sê altyd, maar jy het juist vriendelikheid nodig wanneer jy voel om nie nou met iemand nice te wees nie. So wat hierdie gedeelte vir ons sê, is dat liefde, eerstens is 'n keuse. Jy moet dit kies. Dan sê dit vir ons, liefde gaan ons iets kos. Dis 'n opofferende liefde. En Jesus is absoluut die voorbeeld daarvan, dat liefde kom kos om letterlik sy lewe, maar hy is bereid om dit te gee, want hy sê, in dit wat hy sy lewe gee, kom bring hy die lewe vir ons. So die koninkryk werk eintlik ons so onderste bo. Dat liefde is nie net 'n gevoel nie, vir amper sê dit is glad nie 'n gevoel nie, liefde kos ons iets. Liefde is 'n keuse. En JC is iemand wat sy lewe ingerig het om te gee en om te dien. Sy familie, sy vriende, sy kollegas, en ek dink Tannie Sannie het nou gesê, dis so lekker om almal te sien wat van ons so ver af gereis het, dis vir haar wonderlik. En ek dink dis ook 'n getuienis, weer eens, van die liefde en hoeveel hy omgegee het vir ander. Dat hy gekies het om mense te dien, dat hy gekies het om vriendelik te wees, geduldig te wees, dat hy gekies het dat dit nie oor hom gaan nie, maar oor die mense rondom hom en hulle te dien. En dit is my gebed vir ons elkeen, maar veral vir julle as familie en vriende, dat wanneer julle hom onthou, dat julle sal ook 1 Korintiërs 13 sal onthou. Dat ons vier 'n mens wat liefde geken het en liefde geleef het. 'n Liefde wat iets kos, 'n liefde wat nie goedkoop is nie, en 'n liefde wat 'n keuse is in elke dag, elke situasie en teenoor elke mens. En 'n laaste gedagte is 1 Korintiërs 13 is gewoonlik 'n teks wat, as ek vir mense vra watter gedeelte moet ek doen, is dit gewoonlik 'n teks wat huwelikspaartjies vir my gee. So hierdie is 'n gedeelte wat ek gewoonlik of al baie keer by troues oor gepraat het. En dalk is dit van julle se huweliksteks gewees, dat toe julle die dag getrou het, het die dominee of pastoor dit gebruik. Maar wat vir my mooi is daaraan, is dat met die huwelik is dit 'n viering van liefde, en daarom gebruik ons 1 Korintiërs 13 baie keer. Maar tog is vandag ook 'n viering van liefde, op 'n totaal ander manier. Dis 'n viering van liefde aan die einde van iemand se lewe hier op aarde. Dis 'n viering van liefde in die verhoudings wat julle elkeen met hom gehad het, die impak en die invloed wat hy op julle lewens gehad het. So ons kom vier vandag hierdie liefde van hom as 'n pa, as 'n man, as 'n broer, as oom, kollega, vriend. En ons vier hierdie liefde wat hy met elkeen gedeel het. En ons vier ook sy liefde vir die lewe. Ek het nou genoem dat hy iemand is wat lief was om te lewe. Hy het dit geniet en ten volle geniet. En ons vier dit ook saam met hom. Ons vier ook, ek wil amper sê, ek kan dit nie die Afrikaans onthou nie, maar dis okay, ultimately. Ons vier ultimately die liefde en genade van God, wat hom geleen het vir ons elkeen hier op aarde vir 'n tydjie. En ons vier die liefde en genade van God, wat hom kom verwelkom in die ewigheid in. Ons vier die liefde en die genade van God, wat hom selfs voordat hy gebore is, hom gesien het in sy moederskoot. Elke dag van sy lewe saam met hom was, en totdat hy sy laaste asem uitgeblaas het. En dieselfde God wat hom steeds vashou en by hom is. Wat vir my ook mooi is van 1 Korintiërs 13 en die liefde wat my herinner aan hoe liefde lyk, maar wat my ook so 'n bietjie aan 'n viering van liefde, van troue laat dink, is dat dit herinner my aan ons vooruitsien. Nou wanneer ons almal eendag saam in die ewigheid is. Vir elkeen wat glo, wat die uitnodiging van Jesus aanvaar het,
sê Jesus is daar 'n bruilofsfees. So dit beteken 'n groot partytjie in die hemel. En ons gaan aan tafel sit saam met hom en ons gaan dit vier. En dis waar ons ook vashou. Selfs in oomblikke soos hierdie waar ons seer het, waar ons verlang, ons hartseer is, sien ons uit daarna met die wete dat dit is ook waarheen ons op pad is. En altyd by 'n troue kom 'n mens ons nou aan en soek jy eerste, wel nie eers nie, maar so iewers deur die loop van die aand as jy besef jy moet aan tafel gaan sit, dan soek jy jou naam so op die tafelplasings. En as jy by die tafel kom, dan staan jou naam mooi op die tafel. En vanoggend toe ek besig is weer so met Psalm 139, toe laat dink dit my daaraan, dat oom JC se naam is daar op die tafel. En hy geniet nou die teenwoordigheid van God, sonder enige pyn, sonder enige tekortkominge. Hy gaan nie moeg raak nie, hy gaan nie seer hê nie, en hy kan dit net ten volle geniet, saam met die Vader in die hemel. En dan in dit ook, dit is hierdie selfde God wat ons nog vashou. Dis hierdie selfde God wat ons so lief het, soos wat hy hom lief gehad het. Dis hierdie selfde God wat ons uitnooi, en sê, leef in my liefde en van my liefde. Ek wil hê julle moet dit ken. Ek wil hê julle moet dit geniet. Ek wil hê julle moet dit uitleef. En mag die Here ons help om dit te doen. So wanneer ons dan vir hom JC onthou, dis 'n mens wat in die volheid van die liefde kon leef en dit geniet. En mag julle as familie dit en vriende dit vier. Ons gaan afsluit met 'n lied. En dit is een van sy gunstelinge gewees, Tannie Sannie het gesê, asseblief, hierdie lied moet ons sing. En dit is so mooi, want dit is 'n liefdeslied vir my. En dit vertel die storie van hoe Jesus net eintlik oor die hemelruim kom uitpasyn. Dit is my liefdeslied vir julle. Ek kom wys dit met my hele lewe, dat ek jou lief het, en dat ek jou uitnooi in 'n verhouding met my. En mag hierdie lied ook 'n getuienis wees, eintlik van sy lewe, en dit wat hy gesing het deur die loop van sy lewe. So kom ons sluit dan ook af met hierdie lied. Ja.
Okay, I'm going to switch over in English because my brother-in-law and my nephew and my sister's best friend may be listening in, and so that's what we're going to do. From my brother-in-law Bill and my nephew Jasper, thank you. Thank you for not freaking out the first time you met this long-haired surfer dude that was dating your youngest daughter. I'm sure Pa had his reservations about me when he first met. It didn't take long, though, before we became best of friends. Well, family, really. I was welcomed into the family with open arms, and both Mom and Dad treated me as if I were their own son. I couldn't help but to think of him as a father to me as well. I'm very honored to have known this man, and even more honored to be thought of as one of his family. I will cherish all of the fond memories I have and work to help Jasper keep his memories alive. We will miss Opa very much and so wish we could be there. We send our love and prayers, Bill and Jasper. From my sister's lifelong friend, Michelle. Sunita often talked of her father. She painted a picture of a strong, intelligent head of the family that cared deeply for his wife and children. One of her favorite stories was of his homecomings. Having to travel often for work, he used to return, sit in his chair and bring out the beautiful gifts he had returned with him. From the Far East to mainland Europe, he always returned with exotic items for everyone. Perhaps this is what inspired Sunita to see the world that was brought to her through her father. Both Sunita's father and mother encouraged her to travel, and when she settled in Cayman, her father, of course, visited. He enjoyed very long walks. We know he was energetic. After breakfast, seeing as much of Cayman as he could, whilst keeping fit. When his grandson Jasper arrived, Sunita made sure they visited her homeland and they maintained a strong family connection with him, despite the distance. They Skyped every Sunday and shared stories of the week. I know that Sunita would have been devastated at the news of her father's passing. She would be grateful he is now at peace, having lived a long, full and love-filled life. From my husband, Willie, son-in-law for 37 years. I didn't realize we'd been married for 37 years. I don't keep track of those things. As we grow older and we lose loved ones, we have to deal with emotions and feelings of loss. My way to deal with this loss is to make a list of pleasant memories. Whenever I get that sudden realization that we will not share a specific activity again, I take out my list and imprint the positive memories in my brain. That way, after a while, when I think of that person, it is with a smile because I remember the nice things we shared. Everybody will have their own list. Here is a short version of mine. Sunday morning brunch on our patio is talk time with PE. Whatever the discussion or sharing of news, Parkour's always ended with Scotty, that is Sonia, that's me, and well wishes to us for the coming week, specifically including me. You could hear in his voice he wished to stretch out the conversation. There is no question that he loved his children a great deal. Sonia and I agree, and we do often, that we are blessed to have parents that really love us. Thank you, Ma San and Parkour's. We know we are really lucky. Playing with children. Parkour's had a special talent for connecting with the little ones. Whenever we gathered for a braai or other event, it did not take him long to get the young ones laughing, to start a game, and otherwise make them feel welcome. All his children inherited that trait. Not afraid of work. Some of his favorite words were, "Kom ons begin," let us start. When there was something to be done, he just itched to get going, whether it was painting a house, mowing a lawn, or weeding a garden. I often had a hard time keeping up, and I can agree with that. My dad could dig out my husband. My husband couldn't keep up with him. Braai.
I learned early on that it was futile to try to keep his hands off the bright tongs. He just had to keep on organizing whatever was cooking. Counting my blessings, it was way easier to just stand back and let him do his job. That gave me time to make sure my beer did not run low. Politics and history. Pa Koos would talk up a storm, get worked up, and knew his history dates and where every relevant book was on his shelves. If you have oodles of time, you asked him history. Otherwise, you didn't. Counting my blessing, At times you had to be ready for a gap to change the direction before the battery ran down on your phone or brunch became cold. Skipper, we will miss you. Thank you. So back to Afrikaans from my brother Rian and Marina, and it's Marina spelled without an E. Don't get that wrong. My dear sister-in-law with her Italian way would get quite upset. Liewe Pa, daar is so baie herinneringe van Pa, dat dit baie moeilik is om alles te kan oordra. Die skryf was ook moeilik. En eerste gedagte was, laat ek Pa vra om iets te skryf, maar dan die besef, dit is oor Pa wat ek skryf. Pa het 'n lang en volledige lewe gelei met baie dryfkrag en energie. Hy was ook die hardwerkendste persoon wat ek ooit ontmoet het. Wat vandag gedoen moes wees, moes al gister gebeur het. Sy braaivleis maak was uit die boonste rakke en dan die gesellige persoonlikheid daarbey. Veral as dit by politiek gekom het, kon daaroor praat en redeneer tot die son opkom. Ons het in Pietermaritzburg gewoon en dis daar waar Pa sy eerste kar gekry het, 'n rooi Volla. Was baie opwindend en opgewonde. Toe kon ek op die sideboard staan terwyl ons straat afry. Maar toe ek ma help kar was, toe lyk die uitlaatpyp swart. Ek dog vuil, toe spuit ek dit sommer vol water. Van Pietermaritzburg waar hy konstabel en toespeder was, het ons na Durban toe verhuis waar hy toe by die diens aangesluit het en later is ons toe Pretoria hoofkantoor toe vanweë sy waarde en leiereienskappe. Hy was 'n uitstekende rugbyspeler, maar familie en werk het altyd eerste gekom. Maar hy het nog tyd gehad vir die Boy Scouts. My daarin laat presteer en tog met ander kinders se familietwists ook gehelp. Pa het 'n fantastiese geheue gehad soos 'n olifant. Dus nie maklik by hom verbygekom nie. Dinge moes gou en deeglik gedoen word en mense van oor 'n wye spektrum het hom gerespekteer. Hy het vroeg en relatief jonk afgetree vanweë politieke verwikkelinge. Hy was op daardie stadium sekerlik nie baie gelukkig daarmee nie, maar hy kon darm 'n vol en gelukkige lewe lei en hom beywer om boeke te lees en baie te skryf. My pa kon baie skryf, mandjies vol. Hy en ma het ook lekker uit die buiteland gaan toer. Hy het hom ook beywer om ander mense te help en het baie gelees en navorsing gedoen. Hy het onder meer ook die Malan familiebond gestig, 'n boek oor die hele Malan geskiedenis en ontstaan en oor baie aspekte geskryf. Die e-mails wat ons baie gekry het, wat altyd alles so in detail beskryf het en bewoord was, om ons kinders in ander dele van die wêreld op hoogte te hou en kontak gaan ons baie mis. Ek en Marina het dit vreeslik geniet om met hom te gesels en te redeneer en ons het begrip gehad vir mekaar se standpunte. Die gesondheid het begin lol, maar ons kon nog baie keer lang en waardevolle gesprekke oor die telefoon voer. My pa en my boetie kan al 2 honde uit 'n bos uitpraat. Ons gaan dit baie mis. Dankie ma vir jou ongelooflike opofferings en so steunpilaar vir pa en ons was deur die laaste jare. Love conquers all. Ons gaan pa baie mis. Pa en Sunita gaan nou weer lekker gesels en wag tot ons almal weer saam is eendag. Rus en vrede en dan die Malan afsluit. Deix, Arx, Maias, kon sy is die Latyn, ek het dit gegoogel, dan moet dit reg wees, né?
Met gebroke harte, baie liefde, Rian en Marina. En dan gaan ek nou weer teruggaan na Engels. En almal het so baie vir my pa gesê die dinge en James ek gaan nou waar my kop gegaan het, vandat my sussie nou oorlede is. Thank you for being such a wonderful example in many ways. You seldom formally taught, but lived worthwhile values to follow. Willie and I often talk about how fortunate we are for having our respective parents. Not perfect, but a blessing, and we know we are loved. I have been pondering some verses at times, and more so since my sister passed in May, and now yet again. Sunita and I reminisced, and she was amazed, realizing how God had kept her until she finally understood His love and grace for her. Dad and Sunita both traveled and faced different dangers, but God's grace was with them despite their failures and shortcomings. Isaiah 45:5. I will gird you, though you have not known me. He just cares no matter how ready we are for Him or not. Romans 5:8. But God demonstrated His own love towards us, in that while we were still sinners, Christ died for us. He takes us warts and all. Matthew 23:37. O Jerusalem, Jerusalem, the one who kills the prophets and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together as a hen gathers her chicks under her wings, but you were not willing. Wooly and I had chickens, a golden-laced wine dot we called Dottie. Dottie produced a few broods. I loved watching how the chicks would hide under her wings, not knowing their little legs were sticking out. And that's just a verse to me, no matter who or where we come from, killing the prophets and stoning, He's always willing to take us back under His wings. Now I lost my page. Oh, that did not print. Okay. So I'm going to just go off memory. The other verse is, the righteous man will fall 7 times and rise up again. To me, that means we each have our 7s we complete. And so as I was sitting in City Lodge flying here, the 7s rugby was playing. And I thought, that's it. We're playing 7s rugby, and there are 2 teams in this world. Jesus' team, the one who ultimately wins, and the losing team. And each one of us will complete our own 7s. And He is the ultimate heavenly coach. No matter how often we run away, rebel, don't listen, want to do our own thing, when we realize we're at fault, He's always willing to take us back. And He trains us and prunes us and works on us till He thinks we are ready to retire. And my sister and my dad have now both retired to heaven. And I've often written in cards and told people, let's just remember the good, or may you remember all the happy memories. But I also thought this week, what's wrong with the shortcomings and the failures? Because even more so, there's God's grace in taking us all the way, coaching us till we've done our 7s and we retire. And so, Sunita and Dad, I will miss you, but I will see you again. James, longtime family friend and colleague of my dad. Ons gaan nou weer terug Afrikaans toe. Sy baie dankie. Dit was regtig baie mooi woorde daai Sonja. Ek dink miskien net op 'n ligte noot. Ek onthou baie goed die dag toe ek vir oompie ontmoet het of daai tyd in Malan. Ek was baie jonk geweest en ek het so 'n hoek gekom waar ons almal in Nisela en almal het my bang gepraat. Dis die eerste woorde wat jy gehoor het as jy in diens gekom het. Dis wie sal met hom gaan werk of nie. En hy het so om my hoek gekom en ek kan onthou, ons het so amper in mekaar vastgeloop.
En hy het so lank net so op en af gekyk en hy het gesê, is jy 'n nuwe ou? En ek het geen idee gehad wat weer praat eintlik nie, maar ek het my ja gesê en van daai dag af was daar 'n bond, sodat hy toe op my trou het hy my seremoniemeesterrol vervul. En ek kan onthou ek moes hom aan my pa voorstel wat ook 'n predikant was. En kyk, Malan was moeilik. Ek dink die spaar wat sal begin glimlag as hulle dit sien. Maar op daai stadium was hy moeiliker. En hy het teruggekom en hy en my pa het ontmoet en hy het vir my gesê, hy dink hy het nou 'n ou ontmoet wat moeiliker as hy is. So, en dit grens vir my aan wat die dominee gepreek het oor die liefde. En ek het toe agtergekom, daar is iets wat baie waar is. En dat moeilike mense het baie liefde. En ek dink, dit het deurgeskemer met elke draai wat ons in die lewe geloop het. As julle my gaan verskoon, ek gaan so 'n bietjie praat uit die diens daar uit vir die van julle wat hier diens is. Ek het 'n hele paar gesigte hier gesien. Party sal almal dit nie verstaan nie, maar dis belangrik om hulde te bring, omdat ek soveel boodskappe saam met my gebring het van mense, dat dit onmoontlik was om elkeen se boodskap te lees. Ons sou hier bly vir dae en dae. So ek het dit probeer kombineer, maar voor ek daarby kom, net 'n paar bedankings van Tannie Susanna. Vir een is vir Afpot is 'n naam van Charlene. Dan dominee Barbara Marie Jacobus. Ek moes 3 keer seker maak of dit 'n dame gaan wees wat preek, maar hulle het my oortuig dit is. En dan die oralis Christa. Sy sien. Right, en dan die koster Magdalene Marie. En dan is hier 'n naam, dit klink soos meneer Malan se naam, dis Chantel Tel Snippie Snip. En ek dink Chantel Kreer, ek het haar nou vandag vir eerste keer ontmoet, maar het voel of ek al jare ken met die interaksie met meneer Malan. Maar baie groot dankie aan jou. Ek dink elkeen hier wat naby aan Tannie Susan leef, weet wat sy rol elke dag in hulle lewe speel. Dan almal wat die kos voorberei het, Dr. Littleton, sy kollegas en die personeel by die hospitaal. En dan sien jy 'n dame wat ons besluit het, ons wil haar nie ken nie, maar ons moet, haar naam is Rona. Wie is Rona? My nephew. Is sy hier? Wat die teks doen. Ek verstaan nou hoekom dit so goed gegaan het met hom hierdie laaste ruk met sy geldsaake, maar ons sal maar niks sê daaroor nie. En dan al die bure, Suster Leni en Tannie Anna, Flippie die handyman, en dan Shaal, ek het nie Shaal ontmoet nie, maar ek weet ek en hy en Sonja het 'n operasie gevoer. Dit is daai Shaal, né, om medisyne wettig in die land in te kry op 'n onwettige manier. En dit was geslaagd geweest en ek dink daai medisyne het 'n groot verskil gemaak. En dan Andrei wat hier voorsit met al die medaljes. Meneer Malan het ontsettend baie waardering gehad in die laaste ruk, hoeveel keer hy met hom kontak gehou het. En ek dink voor jy al die verhale vertel het, het hy dit al 2 keer vertel. So baie dankie. En dan die grootste dankie is aan Tannie Susan en Sonja, en dit is omdat julle oompie vir ons geleen het. Almal wat hier sit, met 'n pad saam met hom geloop, en ek kan weet, want ek dink ek was die meeste tye saam met hom weg, as ons nooit by die huis nie. En ek dink ek het meer aande saam met hom in die hotel geslaap, partykeer Tannie, as wat jy nie bed saam met hom geslaap het. Maar baie dankie, dit was 'n geweldige voorreg om hom te kon leen, en vir soveel mense wat hier sit, sal dit beamoen, enigeen kan eintlik sê wat ek kom sê. So eie aan oompie het ek nou al hierdie boodskappe gevat, en ek het dit probeer saam sit, dat dit kan sin maak. Julle moet net verstaan, die huldeblyke uit die diensgroep wat daar is, was geweldig. Dit was eintlik 'n toevloei van boodskappe wat ek eers moes onthou of ek nog van daai mense ken, en om my tydspan daaraan te koppel. So ek het so 'n kort dingetjie hier saam gesit, en dit sê, miskien, dit gaan oor dankie.
En ek wil nou eintlik dankie sê vir Oompie, of vir Mamba, of vir Koos Malan, of vir Skipper, vir JC. Miskien moet ek dit deel, so ek het so iets van elke ou gesteel. Oompie, Mamba, Skipper, JC, Koos, die lewe se kerwes was soms boos. 'n Hart van goud tot op die laaste, stout, harde hande en harde werk, mense laat wakker staan tot in die kerk. Ek onthou uit vir my, ek weet nou of dit oor die gemeente is, vertel Tannie, oor hy die dominee aan die gang gehou het oor een of ander preek, of oor een of ander Bybelvers, maar ek glo dit goed. Netjies, regop, wild en wakker, vir die van julle wat hom in die vroeë jare geken het, as ek so gestaan het ek groot moeilikheid gehad, ek moes so gestaan. Right, woes met dae en 'n takraaljakker. Takraal, net vir die wat nie weet nie, is hierdie klein wapentjie. In daai jare het ons so span gehad wat 'n klomp snaakse goed gedoen het, en die naam het ontstaan uit 'n takraal wat 'n beskerming gee rondom 'n identiteit. En hy was maar eintlik die stigterslid van daai groep van ons, of nie eintlik nie, hy was. Jare se loyale diens, soms ongesiens. Ek dink vir die van julle wat weet, sy pad was nie so maklik nie. Hy het 'n moeilike pad geloop om daar bo uit te kom. Vele lewens is deur jou hande, nooit 'n woord of 'n slegte skande. Jou laaste Sondag oproep, die vele terugvoer op die groep. Elkeen skryf nou 'n verhaal van die dae saam in hulle eie taal. My vriend, my leier, hoeveel Woensdae het ons gekuier? Woensdae was ons kuierdag. So ons het gemaak of ons werk van 2 uur af, want ons al die mans wat hier sit het laat gewerk en 12 uur by die huis gekom. En ons was baie besig, het was eintlik ons sportmiddag. Nou skop jy vir ons nuwe deure oop. Jy gaan ons nog steeds wys waar ons moet loop. So my vriend, my pa, my mentor en man, hoeveel dae, aande en tye was jy aan die gang? Jy het alles voorberei sodat jou geliefde Tannie Susan nooit sal ly. Ek noem jou naam in eer van almal wat kon deel in jou Jesus Heer. Jy was 'n man, 'n boom, 'n rots en almal se lewens so trots. So nou vat ek die woorde saam van almal en dit het in soveel e-maile deurgekom. 'n Groot boom het geval, 'n ridder se perd het hom kom haal. Legende, vriend en digter, jy was ons takraalstigter. Dan dankie van, ek hoop nie ek het 'n naam uitgelos nie, daar's 3 Andreys, is Andrey Steenkamp, Andrey wat hier voorsit en Andrey Els, so ek noem net name, almal sal weet. Jan Huishokkie, Jan Kessner. So hierdie kom nou dankie en is saamgevat van John, Karel, Pieter, Nana, Gerald, Nicholas, Koti, wat ook 'n spesiale boodskap geskryf het wat hierin vervat is. Frans, Jacobus, Henriette, Carla, Andrei, Willie, Hendrik, Mariaan, Gerard, Sarel, Johan, Dirk, Lydia, Rihanna, Naomi, Dion, Sonja, Nikki, Herman, Gili, Graaitjie, Karen, Petro, Monrey, Renier, Isabel, Arnold en Ina. So dit is mense wat nie net reageer het op die groep nie, maar wat ook op iets bygeskryf het. En dan is daar, en daai name kry, 'n dankie sê gewees van mense uit Australië uit. Ek het nou ongelukkig nie die name, kyk, ek moes dit hier neergeskryf het, van Roger, Beryl en Michelle, wat vanoggend deurgekom het en vir my gegee, wat ook 'n huldeblyk aan meneer Malan gebring het. Nogmaals dankie vir die tyd wat julle hom geleen het, ons waardeer dit. En sy woorde lê maar altyd in ons kop en ek dink hy gaan nog 'n rol speel lank in ons lewe, of ons dit nou wil hê of ons dit nie wil hê nie. En Sondag aand sit ek daar te sê ek vir my vrou, het voel so snaaks, want elke Sondag het ek die oproep gekry, ons het elke Sondag oor dieselfde goed gepraat. Maar ons het gepraat. En dit was lank en Tannie, die laaste tyd het ek met albei gepraat, want Tannie Susan het die foute reg gemaak en hom gehelp om vinniger te praat. Maar jy is reg, Sonja, sekere onderwerpe het jy nie oopgemaak nie, en was jy volgende Sondag nog steeds op die foon. Maar baie dankie.
sommer namens die familie hulle uitnooi vir 'n koffie, tee en ietsie te eet na die tyd wat julle nog stories kan deel en eintlik net ook lekker saam kan kuier. Maar ek wil graag die seën vir julle uitspreek en wanneer ek dit uitspreek, ek is bloot net 'n boodskapper, want hierdie seën kom van God af. Dis God wat dit vir julle elkeen kom gee. So ontvang die seën van die Here met die wete dat die liefde van God ons Vader, die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by julle elkeen bly en wees tot in ewigheid. Amen.